Ek is hier by die Anglo Boere Oorlog monument op die plaas Laborie in die Parel, waar ek 'n afsammeling van een van die Kaapse Rebelle raakgeloop het. Hier is sy storie. Goeiedag, dit is 22 Oktober 2019. My naam is Daniel Luther en ons staan by die Anglo Boere Oorlog monument teen Parelberg. Die monument is hoofsaaklik ter ere van die Kaapse Rebelle van die Anglo Boere Oorlog. Die interessante ding van die rebelle van die oorlog is dat proporsioneel 'n baie groot gedeelte van hulle uit die Oos-Kaapse gebiede gekom het. Uit my eie familie het gekom kommandant Johannes Luther, wat op 'n stadium deur die Engelse owerhede aan die Kaap beskryf is as die mees gevreesde guerrilla-vegter. Sy naam is gelyk genoem met die van Gideon Skeepers en interessant genoeg loop die twee manne se lewe ook redelik saam. Kommandant Luther was 'n jonger broer van my oupa Grootjie, Frans Luther van Peerston. Voor die oorlog egter het kommandant Luther, of oom Hans soos hy in die familie bekend staan, na die Vrystaat uitgewyk en was hy 'n lid van die Vrystaatse artillerie. Hy het vir hom 'n kommando bymekaar gemaak en die Kaap-provinsie binnegeval. Uiteindelik het die kommando hier rondom die einde van April 1900 van die omgewing van Peerston na Graafrenet getrek. Op 'n betrokke aand het hulle by die plaas Bouwershoek op die berge tussen Peerston en Graafrenet by 'n beeskraal aangekom. By die beeswagter het hulle verneem dat daar vir 'n hele ruk nie 'n Engelse kommando in sig was nie en het hulle besluit om die nag nie wagte uit te stel nie, maar in die beeskraal te oornag. Die beeswagter het een van sy pikeniens gestuur met 'n boodskap na die eienaar van die plaas en die het 'n boodskap gestuur na Graafrenet, na kommandant Harry Scobell, die gevreesde Engelse aanvoerder in daardie omgewing. Scobell het toe 'n Engelse kommando of 'n Engelse patrolliemag gestuur om kommandant Luther en sy manne te gaan vang. Dit het in die nagtelike ure 'n skietery afgegee op Bouwershoek, waarin 'n aantal van die Engelse soldate doodgeskiet is en steeds daar begrawe lê, sowel as 'n hele klompie van die boere rebelle. Die res van hulle is gevange geneem, onder andere ook my oupa Jan Luther van Somerset Oos, wat op daardie stadium 9 jaar oud was. Hulle is vir 'n hele geruime tyd op Graafrenet in die tronk aangehou, in dieselfde periode toe Gideon Skeepers ook op Graafrenet in die tronk aangehou en uiteindelik tereggestel is. Daarna is hulle skuldig bevind. Kommandant Luther en sy veldkornet Piet Wolfaart is na Middelburg geneem en net buite Middelburg op die pad na Maritzburg is hulle op 2 stoele vasgemaak teen 'n klipkoppie en hulle is daar doodgeskiet. Die verhaal het in die familie vir baie jare oorgegaan, omdat my oupa en 'n neef van hom, wat toe 11 jaar oud was, nou moet jy onthou, 2 seuns, 9 en 11 jaar oud, geforseer is om die teregstelling by te woon, en daarna geforseer is om die 2 grafte in die kerkhof van Middelburg te grawe, waar kommandant Piet Wolfaart of veldkornet Piet Wolfaart liefs, en kommandant Johannes Luther dan nou vandag nog begrawe is. Ook hulle word in hierdie besondere monument in die Parel vereer. En as ons vandag terugdink aan die opoffering wat die Kaapse Rebelle in die oorlog gedoen het, dan kan 'n mens nie anders as om stil te raak wanneer jy hier staan en terug te dink aan wat ons werklik betaal het vir vryheid. By die Anglo Boere Oorlog monument teen Parelberg is daar ook 'n afbeelding van die heldegalery van Kaapse Rebelle. Nou hier sien ons mense soos Dominee de Tooy, later 'n bekende skrywer Tosius, en ons sien dan ook 'n afbeelding van Emily Haaphuis, Dominee Johannes Roos. Maar een van die interessante afbeeldings hier is die van Johanna van Warmelo, of Hansie van Warmelo. Nou, die van Warmeloos was 'n redelik gesiene familie in die Transvaal voor die Tweede Vryheidsoorlog. Johanna se suster Christina Diliana was getroud met Henry Kloete. Nou die Kloetes is een van die ou gesiene Kaapse families. Trouwens, die ou tradisie in die Kaap het dit gehad. Die Kloetes is so belangrik, hulle praat net met die Melks. En die Melks is so belangrik, hulle praat net met die liewe Heer. Maar soos die storie nou handel, het die Kloetes van die Alphen vreeslik verengels. Trouwens, pas na die groot trek met die besetting van die Republiek van Natalia, was dit een van die Kloetes wat die eerste Engelse gouverneur van die Republiek van Natalia geword het. En die bekende insident waar Susanna Smit gesê het, ek gaan liefs barrevoets die Drakensberge oor is weer onder Engelse bewind, was teenoor hom.
Tydens die Anglo Boere Oorlog was die bewoner van die Alphen, wat in die suidelike voorstede van Kaapstad is, 'n pragtige landgoed, was Henry Kloete, 'n broerskind van die betrokke kerel waarna ek sopas verwys het. En sy vrou, Christina Deliana, was 'n suster van Johanna van Warmelo. Johanna van Warmelo was in Pretoria op daardie stadium, en sy was een van die vroue wat die wapen opgeneem en op kommando gegaan het. Hulle het letterlik gaan veg saam met die Transvaalse burgers. Maar terwyl sy en haar broer in die Transvaal op kommando was, het al die belangrike here van die Engelse samelewing aan die Kaap gedurig by die Alphen opgedaag. En Christina Deliana, goeie getroue vrou wat sy is, bedien dan vir hulle tee. En dan luister sy nou lekker na die gesprekke, want Mr. Henry Kloete is mos nou baie Engels gesind, so Lord Roberts en Kitchener en al die manne het nie omgegee om vir hom te vertel van die troepebewegings wat beplan word nie. Christina Deliana gaan dan, en dan skryf sy alles wat sy afgeluister het neer, en die stop sy binne in 'n laptop. En dan stuur sy die kinders na buite om met die laptop onder die akkebome te gaan speel. En dan vergeet die kinders die laptop onder die akkebome. Vanaand, dan kom iemand en hy tel die laptop op, die word in 'n pakkie opgemaak en na Pretoria gestuur met 'n Britse trein. En dan kom dit by Johanna van Warmelo uit. Die toring het oop en sy lees waar al die Britse troepebewegings beplan word, en dit laat sy dan natuurlik nou dadelik vir generaal Beyers, generaal Botha en generaal de la Rey en al die Transvaalse generaals weet. Ja, die Engelse kon nooit uitvind hoe die boere in die Transvaal dan nou so presies geweet waar hulle troepebewegings gaan plaasvind nie. Dis eers na die oorlog dat hulle agtergekom het, maar dit is Mr. Henry Kloete van die Alphen se vrou wat die boerespioen was. En sy het al die nuus uitgelek. En kort nie lank daarvan was, uit respek vir Henry Kloete se groot bydrae tot die Empire, het hulle besluit om sy vrou nie te vervolg nie, maar die voorwaarde was dat geen vroulike lid van die Kloete familie ooit weer in 'n testament vermeld mag word nie. En tot hierdie dag toe word niks in die Kloete familie ooit aan 'n vroulike nasaat nagelaat nie, as gevolg van die storie van Christina Deliana Kloete. Die storie loop dat sy by die Alphen Hotel spook ook. Maar daarvoor moet 'n mens maar self in die aandure gaan kuier. Die Kaapse Rebelle was helde wat geveg het vir alle mense, vir vryheid, kultuur en taal. Wat doen jy vir jou mense se toekoms? Jy kan gaan na voteforselfdetermination.co.za en ja stem vir ons toekoms. Dit sal minder as 'n minuut neem. Jy kan my volg op Facebook of op YouTube. As jy behoefte wil bly van die video's, like die Facebook page of subscribe die kanaal op YouTube. Baie dankie.